Vrienden, goeiemorgen. Dit is die 1 december. Kan jullie dit oorvertel? Die jaar is klaar. Dit is nou so. Ons kan niet meer terugdraai nie. Dit is nou so. En wat een wonderlijke jaar was het niet geweest, nie. Vol hoogtepunte, maar ook laagtepunte, maar ons celebreit die lewe. Het is so lekker om hierdie saam te doen elke ochtend. Ek sien ons is een vol sitkamerkie vanochtend. Koos, jy is hier so baie welkom, Kathy, Piet, Juanita, Gerard, hallo, Bennett, Annette, lekker om julle weer te sien, Elsabie, Felicity, Amy, Esme, welkom vir jou, Elsie, en dan Henry en Vanessa. Ek het vir Vanessa gister in een parkeerarea gesien, en haar soms een bietjie skrik gemaak. Nou ja, Jolande, ek sien jy is ook hier so, baie welkom vir jou. Hoe ek dit nie so vast het. In elk geval, vrienden, ons nader aan een tyd wat ons meer en meer met mense te doen te gaan hee, daar gaan familie kom, en daar gaan een klomp mense kom waarmee ons te doen gaan hee, hierdie seisoen. Maar het jy al achtergekom, dat daar in ons leven veel eisende mense is, en is nie lelik bedoel of so nie, maar daar is mense wat veel eisend is. En soms probeer ons hierdie veel eisende mense reg maak, as ek het so kan sê, probeer hulle reg maak, ons probeer wat hulle anders dink, ons probeer wat hulle doen. En ek weet nie van jou nie, maar ek het al agtergekom dat mens kan nie hulle reg maak nie, want hulle is wie hulle is, daar is net wie hulle is. En ek wonder toe by myself, hoe het Paulus met mense te doen, hy het met baie verskillende mense te doen gehad, en daar is verskillende veel eisende mense wat op sy pad gekom het. En dan wonder ek altyd, hoe het hy dit gedoen? En vanochtend spoor hy my aan, want hy sê, die eenvoudige resep, hoe om saam met mense te lewe, wat baie keer ons draineer en ons emosioneel uitput, is eenvoudig twee goed wat hy sê. Hy sê daarso, liefde plus gebed is oorwinning. En ek wonder baie keer, of ons hier dit baie keer mis. Ons fokus so baie keer, dat ons hierdie mense wil verander, dat hulle inpas by manier hoe ek dink, en hoe ek dit, en hoe ek dat. Dat Paulus eintlik vir ons hierdie sê, dat liefde en gebed, gee eintlik vir ons die oorwinning. En ons bid nie dat die mense verander nie. Ons bid net vir hulle. En ons wees lief vir hulle. As ons daai keuse maak, het ons reeds die oorwinning. Efesiërs 4 sê vir ons, die volgrys sê, wees goedgesind en hartlik hier na mekaar, en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Hoor jy hierdie, hoe Paulus al net die mense in Efese aanspoor, om te sê, wees lief vir mekaar, vergewe mekaar, en maak die besluit om mekaar lief te wees en vir mekaar te bid. En dan gaan hy aan in Romeine ook, nee? Dan skryf hy vir die gemeenskap daar so ook, en sê hy, betoon hartelike broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar, en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Vrienden, so aan die einde van die jaar kom ek achter, baie van ons draaikies is maar kort, en juist die mense wat, ons het laatst nie gepraat, woensdag is gepraat oor wat baie keer moeilik is waarvoor om lief te wees, baie keer self veel eisende mense, is ons draaikie extra kort. Maar ek hoor net iets van Paulus, wanneer hy in verskillende gemeenskappe ingaan, en wanneer hy met verskillende mense werk, gebruik hy hierdie te sê, kom ons wees hartelijk teenoor mekaar, kom ons wees lief vir mekaar, kom ons bid vir mekaar. So mag hierdie resepie van Paulus, mag dit jou ook help, om perspektief te hou, mag dit jou ook help, om blydskap te bring, vreugde te bring, hartelijk te wees teenoor mekaar. Mag ons lief wees vir mekaar, en vir mekaar bid, spesifiek in hierdie tyd, want dit is hoe ons die oorwinning gaan beleef. Ons kan nie toelaat, dat hierdie wonderlijke seisoen wat vir ons wacht, hierdie kersttyd wat vir ons wacht, ons kan nie toelaat, dat klein jakkelsies hierdie vreugde by ons kom steel nie. Kom ons maak die besluit, kom ons wees lief vir mekaar, kom ons bid vir mekaar, kom ons leef dan in hierdie oorwinning. Vind nou mag julle een heerlijke dag hê, ek sien ons het een paar mense bygekry, Monique, baie welkom, jylle is hier so, Rikkie, baie welkom, Renier, lekker om vir jylle ook hier te sien, Niels,
Ricky, ik zie jij schrijft, dat is wat jij elke dag probeert. Dus dit is wat ons moet doen. Hè. Dion, baie welkom. Vrienden, mag jullie een heerlijke, heerlijke donderdag hê. Die week is amper voorbij. Ons sien mekaar weer morgen, zelfde tijd, zelfde plek. Lekker dag jullie.